Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend. En ek wil vir jou vra, het jy al gaan oplees en bietjie gaan opsoek wat beteken jou naam? Elke naam wat ons het, het 'n betekenis. Elke naam is gekoppel aan iets of iemand wat betekenis dra. Soos ek weet Johannes beteken genade van God. En as jy ook die naam Johannes hoor, dan dink jy dadelik aan Johannes die Doper. Selfs ook as jy die naam Dawid hoor, jy dink aan koning Dawid en Josef, Abraham, Jakob, so baie name. En dan kry ons ook name soos Nadia. Nadia, weet ek, beteken hoop. Die naam Amorey, dit beteken liefde. Kind van God, elkeen van ons se name het 'n betekenis. En wanneer iemand jou naam hoor, dan dink hulle dadelik, ah, dit is Hannes, of dit is Madeleine, of dit is Johan, dit is Kobus, wie ook al. Daar is soveel betekenisse agter iemand se naam. En nou wil ek 'n stap verder gaan om vir jou te vra, maar as jy die naam Jesus hoor, wat dink jy as jy die naam Jesus hoor? Hoe voel jy wanneer jy hoor van God Almagtig? Ek weet wat ek wel kan deel is dat as ek die naam Jesus hoor, dan dink ek dadelik, ons verlosser, ons koning van die heelal, die begin en die einde, die een wat is, wat was en wat kom. Elke naam, my boetie en sissa, dra soveel krag. En daar's net iets so kosbaar in die naam van Jesus. In Spreuke 18 vers 10 staan daar dat die naam van die Here is 'n sterk toring waarna die regverdiges hardloop. So kind van God, so sê dit ook vir my, dat hoeveel krag daar is in 'n naam. Die naam van Jesus Christus. Dit dra net soveel waarde. Dit heg soveel waarde. So ek wil vandag vir jou sê, jy wat dalk voel, jou naam beteken niks. Weet net een ding, jou naam is gekoppel aan jou, aan jy, wie jy is. En dit is nie 'n naam wat, hoe kan ek sê, jou maak nie, dis jy wat die naam maak. Soos daar's baie mense wat se naam Jesus is in oorseese kant, maar hulle is nie die verlosser nie, hulle is nie die Messia nie. Dit is wat jy van daai naam maak, kind van God. God is sy naam werd, want hoekom? Hy's God en hy verteenwoordig hoekom sy naam God is. En dit is dieselfde so met elkeen van ons. Ons name vertel wie ons is, maar ons maak daai naam. So kind van God, ek wil net vandag weer eens vir jou sê, dat onthou net, wat 'n naam jy ook al het, jy dra betekenis. Jy heg soveel waarde. Dis jy wat daai keuse moet maak. Gaan jy vir jou naam 'n identiteit gee, dat mense sal kan weet, oeh, daai persoon mag dalk 'n mooi naam hê, maar het daai persoon 'n mooi hart? Jou hart moet jou naam maak, kind van God. Ek hoop hierdie woord maak sin vir julle en dit breek iets oop vir julle oor name, want name en wie jy is, dra waarde, dit koppel aan mekaar. Lekker dag vir elkeen verder. Mooi bly. Totsiens.